Goed, by die tweede enetjie het hulle gesê, Nico verdien R6.200 in 4 weke, en dan vra hulle vir hoeveel verdien hy dan in 12 weke. So jy kan net anders woorde, net gaan kyk hoe kom jy van 4 tot by 12, dit is maal 3, en dan kan jy daai nog net maal met 3, so dit is een moontlikheid, maar as ons doen soos wat ek jou gister gewys het, dan gaan jy sê in 4 weke, kry ek met ander woorde R6.200, so in 1 week, kry ek dan 6.200 gedeel deur 4, 1.550, en dit wil sê in 12 weke, verdien hy dan daai bedrag maal met 12, 18.600. Goed, dan by 2.2.2 vra hulle, hoeveel weke moet hy dan werk om R4.650 te verdien? Nou as jy nou 1 weekse bedrag uitgewerk het, is dit dan baie maklik, dan kan jy net sê die aantal weke is dan nou 4.650 gedeel deur 1.550, en dan kry jy jou aantal weke. Is dit? En dit gee presies 3 weke. Met by 2.3 het ek gesê, 'n borg verdeel 750.000 tussen spanne A, B en C in die verhoudings 15 tot 25 tot 35. Vereenvoudig eers hierdie verhouding. So ons gaan eers kyk, hoeveel keer kan 5 in elkeen van daai ingaan, so dit is 3 tot 5 tot 7. En dan gaan jy bepaal, hoeveel gaan elkeen van die spanne kry. So, stel weer ons dele by mekaar, hier is 15 dele in totaal, so span A kry met ander woorde 3 van die 15 dele, maal met die R750.000. Dit is R150.000, nee. En dan span B, hulle gaan kry 5 van die 15 dele. So dit is gelijk aan R250.000. En dan die laaste enetjie, yes. Dan kry die bedrag na maal met elke keer is vraag. Ja. Ok, so 7/15 is maal ek dan weer met 750.000. En dan kry ons daarso 350.000. Kijk, so R350.000 vir die laaste ene. Ja. Die 15 kom van die verhoudings af, 3 plus 5 plus 7, so dit bestaan uit 15 dele met verhoudings af. Goed, die volgende enetjie was nummer 2.4, daar het hulle vir jou gesê 700 gram brood, kos eerstens R10.50, en dan is daar 850 gram brood, hy kos R11, en dan vra hulle vir watter een van hierdie twee is die goedkoopste. So jy kan dan nou besluit, jy wil gaan uitwerk hoeveel is 50 gram brood se prys, of jy kan net 1 gram se prys uitwerk, so wat ook al jy daar besluit het. So wat moet ons doen, wat wil jy hê moet ons uitwerk? 50 gram, ok. So kom ons kyk, wat gaan 50 gram van daai ene kos, so dan moet ek nou ons gedeel het met 14, nee? So dan moet ek R10.50 ook deel met 14. Want om van daar af tot by 50 te kom, moet ek deel met 14. So dit geef my 0,75. So dit is R0.75 met ander woorde, vir 50 gram daar. En as ek hier 50 gram se brood wil uitwerk, dan deel ons daarso met 17. So 11 gedeel deur 17. Dit geef my 0,65, so hierdie een keer 0,65. Dit beteken dat die 850 gram brood is goedkoper. Jy kon nog na 100 gram te gegaan het, dan deel jy met 7 en hierso met 8.5, nee? Dis ook raas, so 100 gram uitgewerk het. So daar is verskillende maniere hoe jy hom kan bereken. Goed,
Goed, by die volgende een met 2.5, daar het hulle gesê Simonai hardloop 100 meter in 12 sekondes. En dan ry Hanno met sy fiets 2,5 km in 4 minute. En dan vra hulle bepaal die koers waarteen Simonai en Hanno beweeg in meter per sekonde. So daai ene kan jy maklik uitwerk in meter per sekonde. So Simonai is 100 meter in 12 sekondes. So dit is net 100 gedeel deur 12. Dan kry ons 100 deel 12 is gelyk aan 8,33 meter per sekonde. En dan kyk ons na Hanno sin. Hanno moet nou ook in meter per sekonde gesit word. So nou moet jy eers daai omsit in meter. So ons maal met 1000, dan kry ons Hanno hardloop of ry dan fiets 2500 meter. En hy ry dit in 4 minute. So jy moet die minute ook eers na sekondes toepas. En nou is nog 60 sekondes in 'n minuut. So 60 maal 4 is 240. So ons vat dan 2500 en ons deel dit met 240. En dan kry ons Hanno gaan teen 10,42 meter per sekonde. Ons skryf partykeer meter per sekonde ook so, ek weet nie of jy daai notasie nie, in plek van meter /s, skryf dit as meter per sekonde. Dit beteken as ons by eksponente kom, gaan ons leer, ons mag ons nooit 'n negatiewe eksponent hê nie, so daai s staan eintlik aan die onderkant van jou lyn, want meter per sekonde beteken meter gedeel deur sekonde. So daai is net 'n ander skryfwyse, so jy gaan sien ek skryf dit altyd so. So dat jy gewoon draak daarvan. Goed, nou vra hulle wie beweeg die vinnigste, en dit dan nou Hanno. Goed, by nummer 2.6, daar het hulle vir jou gesê 5 mans vir 'n gewerkings 12 dae. So 5 is in 12 dae wat hulle werk. Dan vra hulle hoe lank sal 20 mans neem om dieselfde werk te doen. So ons gaan nou eers kyk op lank vat 1 man, né? So 1 man werkend 12 maal 5, 60 dae. En dan wil ons weet hoe lank gaan 20 mans dan vat, so dan is dit 60 gedeel deur 20. So hulle neem 3 dae om die werk te doen. En dit is 'n indirekte eweredigheid. Hulle vra wat se tipe eweredigheid is dit? So indirekte eweredigheid.